In Johannes 14 vers 16 en 17 praat die Here Jesus met sy disippels en hy maak hier 'n baie belangrike belofte. Hy sê: "Ek sal die Vader vra." Weereens kan jy sien die verwysing, die Seun vra die Vader en hy sal julle 'n ander voorspraak, weer eens die derde persoon, die Heilige Gees, wat hier die voorspraak genoem word. Ek sal hom vra om hom na julle te stuur om vir ewig by julle te wees. En dan sê hy, naamlik die Gees van die waarheid. Nou het is baie belangrik om hierdie kontras te sien. Die Here Jesus sê, ek sê nou wel, ek is nou wel hier by julle, maar ek gaan nie hier bly nie. Maar wanneer die Gees van die waarheid kom, hy sal vir ewig by julle bly. En in Johannes 16 vers 5 en 7 sê die Here Jesus, nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het, en tog vra niemand van julle vir my, waarheen gaan u nie? Maar in vers 6 antwoord hy, sê, omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Ek sê vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Nou, ons weet dat dit hierdie belofte van die Here Jesus op Pinksterdag onder andere in vervulling getree het en dat die mens nou die wonderlike voorreg het om elke dag bewus te wees van die teenwoordigheid van die Here deur die werking, die krag, inspirasie van die Heilige Gees. Ons dink ek is dikwels nie so bewus daarvan nie. Maar kom ons maak gebruik van hierdie voorspraak, die Heilige Gees, in ons alledaagse lewe. En loop mooi.